Nou is Pasella in Limpopo naby Tzaneen. Die provinsie is wyd bekend vir sy wildsplase. Dit is ook beeswêreld en op die plaas Grootboom word daar met die spesie pinsgauers geteel. Paul, ek is 'n tipiese stadsmeisie, so my kennis oor beeste is maar pover. Nee, moenie bekommer wees nie, Christel. Hierdie beeste is hondmak, man. Hulle het mooi maniere. Kom, ek gaan wys jou, ek vat sommer aan hulle en dan vryf ons hulle sommer hier waar hulle staan. Jy kan met hom gesels. Hierdie diere is baie menslievend en hulle wil graag hê 'n mens moet aandag aan hulle gee. Ek kan nie glo ek vryf so 'n groot wil nie.